Dis dag 69 van ons daaglikse oordeenkings deur die Nuwe Testament. Ek is Rinus van Sandwyk van Sion in Parys en vanmôre wil ek vir jou sê, op hierdie vakansiedag, bly in die woord. Hoor wat sê Johannes 20 vers 8 vir ons. Daarna het die ander disippels wat eerste by die graf aangekom het, ook ingegaan, gesien en geglo. Ek vind dit interessant dat ons geloof meestal volgens hierdie patroon vorder. Dit wil sê, eers word jy blootgestel aan 'n stukkie inligting. Jy hoor wat die onderwyser sê. Dan dink jy verder daaroor in die toekoms. En uiteindelik kom daardie oomblik wanneer jy dit werklik verstaan. Meer as net 'n konsep teologies, word dit deel van jou persoonlike lewe. Maar as jy nooit die inligting hoor nie, sal jy dit nooit kan omhels nie. En daarom sal jy nooit die proses sien ontvou as jy nie by die punt kom waar jy die bewering van Christus kan ondersoek nie. Bly in die woord, maar ek kry nie veel daaruit nie, sê jy. Wag, uiteindelik sal dit iets in jou denke begin roer en uiteindelik sal jy deel van jou wese word. Lees jou Bybel, bly in die skrifte en sien hoe die proses vir jou ontvou, net soos dit vir Petrus en Johannes gedoen het. Mag die Here jou seën in hierdie dag. Amen.